Vlekkie. Ons sit by die kombuistafel, ek en ma. Ek is 8 jaar oud. Ma is in haar slaapklere. Sy was in die hospitaal vir haar senuwees en is nog nie gesond nie. In die vensterbank hang 'n avokado pit, gekruisig aan 3 vuurhoutjies in die water. Springbok Radio bied aan, sê 'n stem oor die draadloos op die yskas. Die verhaal van 'n vrou vasgevang in die draaikolk van haar vergete verlede. Buite toet 'n kar. Bande sleep oor die grond. 'n Hond tjank. En toe tjank die hond nie meer nie. Ma se oë skielik op my. Waar's Vlekkie seun, vra sy. Het jy die hekkie toegemaak soos ek gevra het? Pa kraak die sifdeur oop. Sy gesig is rooi. Hy kom staan by ma. Is omdat jy nog in jou slaapklere hier sit, sê hy.